leer, eet, slaap. Is dit ook al wat jy voel jy heel dag doen? Wel, kom ons vat 'n break en dan geniet ons M-Kid saam. Kom ons vang weer met Paulus en Barnabas op. Hulle is nou al 'n hele rukkie terug van hulle eerste sendingsreis. Ons het hulle storie laas gevolg toe die goewerneur van Pafos tot bekering gekom het. Van daar af het Paulus en Barnabas nog na baie ander lande gegaan. Markus het besluit om huis toe te gaan nadat hy saam met Barnabas en Paulus gereis het. Paulus was baie kwaad dat Markus nie verder saam met hulle gaan nie. Op 'n dag het Barnabas voorgestel dat hulle weer al die gelowiges wat hulle op hulle eerste reis ontmoet het, gaan besoek. Barnabas wou weer vir Markus saamneem, maar Paulus het nie saamgestem nie. Hulle besluit om glad nie saam te reis nie. Paulus het toe 'n nuwe helper, Silas, gekry. Silas was 'n gerespekteerde Jood en ook 'n Romeinse burger. Op hierdie reis het die sendelinge die gelowiges moed ingepraat en hulle geloof versterk. Paulus en Silas was reg om hierdie sendingsreis aan te pak. Tydens die sendingsreis het nog 'n paar mense by hulle aangesluit. Hierdie gedeelte staan in Handelinge 16, maar ek gaan julle sommer vertel wat hier staan. Paulus het ook weer na Lystra en Derbe gereis. Hier het hy vir Timoteus ontmoet. Timoteus was 'n Christen en sy ma en sy ouma was ook albei gelowige vroue. Paulus het tydens sy tweede besoek by Timoteus en sy gesin gebly. Hulle het 'n klomp gemeentes besoek en oral vertel van die besluite wat by die eerste sinode vergadering in Jerusalem geneem is. Christene is bemoedig, maar baie ander mense is ook bekeer en oral het die kerk van Christus gegroei. Paulus hulle het verder gereis. Die Heilige Gees het hulle roete vir hulle aangedui. Kan julle dit glo? In Troas het Paulus 'n droom gehad. Hy het 'n man gesien wat hom smeek om dadelik na hulle toe te kom. Hulle het Paulus se hulp dringend nodig gehad. Paulus het dadelik gebid dat die Here hulle daar wou gebruik. Hulle het onmiddellik gereed gemaak om te vertrek. Met hierdie reis het Paulus die ooste verlaat en die Griekse wêreld binne gedring. Die skip het vertrek. Hulle eindbestemming was die stad Filippi, 'n belangrike Romeinse kolonie in die noorde van Griekeland in Macedonië. Paulus hulle het gehoor dat die mense by die rivier so wat 2 km buite die dorp bymekaar gekom het en daar bid. Hier het hulle met 'n paar van die vroue begin gesels. Dit was 'n groepie Joodse en Griekse vroue. Een van die vroue, Lydia, het dierpersmateriaal verkoop en was 'n invloedryke, welgestelde handelaar. Sy het reeds vroeër die Joodse geloof aangeneem en het vir God geken. Sy het aandagtig na Paulus geluister en net daar gebeur daar 'n wonderwerk. God raak haar aan en sy begin in Christus as die Messias glo. Sy hoor van Jesus en sy wil hom volg. 'n Vrou was dus die eerste persoon wat die evangelie van Jesus in Europa aangeneem het. Lydia en almal wat in haar huis gebly het is gedoop. God het in die vroeë kerk dikwels deur vroue gewerk. Lydia het Paulus hulle oorgehaal met haar gasvryheid en ook vir 'n rukkie by haar aan huis te laat bly. Lydia het verstaan dat Christelike geloof ook ware vriendskap beteken. Ongelooflik is dit. Paulus se tweede sendingsreis klink net so opwindend soos sy eerste sendingsreis. Paulus is nou saam met nuwe mense op reis, ook die jong Timoteus. Toe Paulus vir Lydia en die ander vroue by die rivier ontmoet, het Lydia alreeds geweet wie God is. Lydia was 'n Jodin, maar sy het nog nooit van Jesus gehoor nie. En skielik staan hierdie vreemde man voor haar en vertel haar van Jesus. Sy kon vir hom gesê het, "Dankie, maar ek stel nie belang nie," en weggeloop het. Maar sy het nie. Sy het dadelik gevoel en geweet dat Paulus die waarheid verkondig. Sy het so gelukkig gevoel toe sy Paulus se boodskap hoor, dat sy dadelik besef het dat Jesus werklik lewe. Sy het die Christelike geloof aangeneem. Wanneer ons die storie lees, dan klink dit asof Paulus nie juist veel gedoen het om vir Lydia te oortuig dat Christus die ware Messias is nie. Ons sal nooit regtig weet hoe lank Paulus met die vrouens gesels het nie. Weet nie presies wat hy alles gesê het voordat Lydia tot bekering gekom het nie, maar een ding weet ons verseker: God, die Heilige Gees, het Lydia oortuig van wie hy is. So ook oortuig God ons van wie hy is.
Dink aan alles wat jy het en hoe bevoorreg jy is dat iemand byvoorbeeld die moeite doen om jou eentjies te laat kyk. Soms oortuig God ons van wie hy is deur 'n mooi liedjie wat ons sing of selfs deur iemand wat jou ken wat regtig vir jou omgee. Hy kies ons en hy lei ons. Dit bring ons by vandag se vers, Jesaja 49 vers 3. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar Israel, deur jou sal ek verheerlik word. Die versie gaan nou 3 keer herhaal word met 'n rustige liedjie in die agtergrond. Lê gerus waar jy is en luister terwyl jy diep asemhaal. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar Israel, deur jou sal ek verheerlik word. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar Israel, deur jou sal ek verheerlik word. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar Israel, deur jou sal ek verheerlik word. God oortuig jou van wie hy is. Die Heilige Gees werk in jou lewe. As jy soms onseker is of twyfel, weet dat dit okay is. Draai gerus in daardie oomblikke na God toe. Dink ook saam met my. Hoe kan God deur jou en my verheerlik word? Met ander woorde, hoe kan sy naam en wie hy is vertel word en groot gemaak word deur wat ons doen en sê? Groot gedagte, nê? Praat gerus verder met die Here hieroor. Ek sing vir u, want u is lief vir my. Ek sing vir u, want u is lief vir my. U liefde hier is genoeg vir my. U liefde hier oorweldig my. Ek sing vir u, want u is goed vir my. Ek sing vir u, want u is goed vir my. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons so liefhet en ons deel maak van die storie. Help my, help ons om ander ook lief te hê soos wat U ons liefhet. Amen. Baie julle